Ek kan nie in 'n ander naam groet nie. Ek moet in die naam groet wat verlos. Ek moet in die naam groet wat bevry. Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Glory to Jesus. Maar daardie môre, vroeg in die môre, toe Maria al op pad is om by Jesus te gaan balsem, halleluja. Nou toe kom kry hulle, die graf is oop, halleluja. Prys sy wonderlike naam. Oh my God, my God. Jesus, die Nazareen. Hy is die timmerman se seun. Halleluja. Maar terwyl sy sien die graf is oop, halleluja. En sy ween en vra, "Waar is my seun? Waar is my seun?" Oh, Here, my siel aanbid U nou. Oh, Jesus. Maar as een ding wat ek weet. Glory to Jesus. Halleluja. Die een van die disippels het geweet. Petrus het geweet. Op die derde dag gaan hy opstaan. Hy het alleen geweet. Op die derde dag gaan hy opstaan. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Terwyl ek so 'n bietjie indans, halleluja. Prys sy wonderlike naam. Gewaar, die Here is hier. Die Here sê vir my vanmôre, hier is iemand wat met 'n seer aangekom het. Hier is iemand wat met 'n diep seer aangekom het in die plek. Ek weet nie wie is hy of sy nie. Prys sy wonderlike naam. Maar as iemand vanmôre sê, ek kyk nie meer rondom my nie. Ek het terwyl ek deur die doopbad gaan, voel het vir my, ja, ek is 'n nuwe mens. Al die ou dinge het verbygegaan. Jy kan maar kyk, jy kan nog so steeds, jy kan die ou tyd, al die ou bose, die Heer van my siel aanbid hier. Ek het 'n nuwe mens geword. Jy kan maar kyk in my verlede in. Ek het iemand sê, hou op om in iemand se asdrom te kyk. Hou op om in iemand se vullishokkie te gaan kyk. Hou op, hou op. Heer van my siel aanbid. Hoekom kyk jy nie uit jou eie asdrom nie? Het tyd geword dat jy jou eie asdrom kyk. Heer van my siel aanbid. Until as 'n swart sak vir 'n hele week daar staan. En jy maak hom oop. En daar is rys as alles in. Here, my siel aanbid jou. Alles is skoon. Heer, my verlede is skoon. My verlede is verby. Ek wil vir iemand vanmôre sê, dit maak nie saak of jy nog steeds na my kyk nie. Wat my verlede nie.